Lieve broers en zusters, het is een wonderlijke voorrecht vanochtend voor mij om elkeen van jullie te verwelkomen bij ons eredienst vanochtend op YouTube. Ons is hier tegen die einde van augustus nou, dus vandaag die 30ste augustus 2020. Het is mijn gebed dat die Heere ons saamwees vanmorgen rondom sy woord, ook voor elkeen tot zien zal het wees. Ons vestig net weer julle allemaal se aandag op die inrichting wat in die fonteinkie elke week dan ook bekend gemaakt word. Gee toch asseblief mooi aandag wat daar aan u deurgegee word. Vooral wil ek vanochtend die aandag vestig op die feit dat ons die 17de September, as die Heere wil in ons lewe, kerkraadsvergadering sal hê, en dat by hierdie kerkraadsvergadering ons dan ook nieuwe kerkraadslede sal verkies. Dis een ernstige beroep wat ek namens ons kerkraadse dagbestuur tot elkeen van u wil rig, namelijk dat u ernstig voorbidding sal doen vir die verkiezing van nieuwe kerkraadslede. Dat het nie sal wees mense wat sommer net ek en jy dink dit moet nou een ouderling of een diaken wees of wat ook al, maar dat het regtig mense sal wees wat deur die Here vir ons aangewys is om ook hier in ons gemeente, in ons plaaslike NG Kerk die leiding te kom neem. So asseblief, ek doen een ernstige beroep op u, dat u as gemeente ook saam op u knieën sal wees in hierdie tyd in gebed voor die Here en hier die baie, baie belangrike saak aan die Here sal opdra en vra dat die Here vir ons dan ook daarin sal voorsien. Met dit dan nou gesê, wil ek dadelijk hê dat ons aangaan met vanoggend se woord, vanoggend se skrif. Uiteraard het ons nou nie die volle liturgie hier op YouTube nie. Die tyd is altyd 'n probleem, want ons sukkel maar baie keer om die video's opgelaai te kry. Ons internetfasiliteit is nie so wat wonders hier nie. Niks fout met ons fasiliteit nie, maar ja, ons wifi of dan nou internet, as een mens dan nou kan sê, in die breër sin van die woord is baie keer maar stadig, en dan sukkel 'n mens om dit vinnig genoeg dan nou opgelaai te kry. So ja, sonder enige verdere omhaal van woorde, ons is vandag, eintlik die hele week wat nou verby is natuurlik, by wyse van ons Bybelstudie, en dan nou spesifiek vandag dan nou die preek ook besig met Sagaria hoofstuk 4. Sagaria hoofstuk 4. En daarmee saam soos wat ons dit ook in die week vir julle deurgegee het, Openbaring hoofstuk 11. Want daar is 'n bepaalde en besondere band of verband dan ook tussen Sagaria 4 en Openbaring 11 wat ons ook vanoggend so 'n bietjie daarna sal kyk. Nou ek gaan vanoggend vir 'n spesifieke rede, ek wil nou nie lank daaroor uitwy of enigszins sê wat dan gaan die tyd regtig uitloop, maar vertrou my nou maar asseblief daarmee, wil ek graag hierdie gedeelte vir u laat lees, saam met u lees uit die 1953 vertaling. So as jy nou sit en luister en jy wil saam met my lees, dan is dit nou die geleentheid om jou 1953 vertaling nader te trek en om oop te maak by Sagaria hoofstuk 4, en jy kan ook maar kortliks oopmaak by Openbaring 11. Ons gaan nou nie vanoggend nou lank daar lees nie, maar kortliks net verwys daar na twee verse. Die hoofskrifgedeelte is uit Sagaria hoofstuk 4. Nou goed, terwyl ons dan nou ons Bybels nou voor ons oop het, kom ons raak net eers stil en ons vra die Here se seën ook oor vanoggend se saamwees rondom sy woord. Kom ons sluit die oë. Ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, Here, dankie dat ons vanoggend ook die geleentheid het om met die Bybel besig te kan wees. Ag Here, eintlik is dit mos nou nie ons wat met die Bybel besig is nie. Dis eintlik U wat met ons besig is deur die Bybel. Here, as dit van ons afgehang het, sou ons seker nooit moeite gedoen het met die Bybel nie.
Maar Here, U werk deur U Heilige Gees in mense se harte 'n honger vir U woord. En dit is hoekom die Bybel vir U kinders belangrik is. Dis die werk van die Gees. En Here, dat U dan juis ook deur die Bybel, deur U goddelike woord met U kinders praat om ons te lei, om ons te leer. Here, want ons het dit nodig. Ons is op pad na die nuwe Jerusalem. En op pad na die nuwe Jerusalem het ons baie keer het ons te make met die uitdagings van hierdie gebroke aardse lewe. En om dit die hoof te kan bied en steeds perspektief te kan behou, steeds die perspektief van die ewige nuwe Jerusalem te kan behou, Here, het ons U woord nodig, het ons U leiding nodig, het ons U stem nodig in ons lewens. En dit is waar die Bybel inkom. Dit is hoekom die Bybel so 'n belangrike boek is. Dit is hoekom ons nie kan lewe sonder hierdie boek en sy boodskap nie. Ons wil vanoggend vra, seën ons Here asseblief nou ook rondom U woord. Wil U asseblief hierdie skrif vanmôre vir ons duidelik maak? Vir elkeen wat inluister, vir elkeen wat deel is, ook vanmôre van hierdie geleentheid. Dit bid ons in die naam van ons Here Jesus. Amen. Ons lees nou saam Sagaria hoofstuk 4. En die engel wat met my gespreek het, het teruggekom en my gewek, soos 'n man wat uit die slaap opgewek word. En hy het vir my gesê, wat sien jy? Toe antwoord ek, ek sien daar 'n kandelaar, heeltemal van goud, en sy oliekan bo oor hom, en sy sewe lampe op hom. Telkens sewe aanvoerpype loop na die lampe wat bo oor hom is. Ook twee olyfbome langs hom, langs die kandelaar. Een aan die regterkant van die oliekan en een aan die linkerkant daarvan. Daarop het ek begin spreek en aan die engel wat met my gespreek het gesê, wat beteken dit, my Heer? En die engel wat met my gespreek het antwoord en sê vir my, weet jy dan nie wat dit beteken nie? En ek het gesê, nee, my Heer. Toe antwoord hy en sê vir my, dit is die woord van die Here aan Zerubabel, naamlik, nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my gees, sê die Here van die leerskare. Wie is jy, Grootberg? Voor Zerubabel sal jy tot 'n gelykte word, en hy sal die sluitsteen te voorskyn bring onder uitroepe van genade, genade oor hom. En die woord van die Here het tot my gekom en gesê, die hande van Zerubabel het die fondament van hierdie huis gelê en sy hande sal dit voltooi. Dan sal jy weet dat die Here van die leerskare my na julle gestuur het. Want wie verag die dag van klein dinge? Terwyl daardie sewe, die oë van die Here wat die ganse aarde deurloop, met blydskap die skietloot aanskou in die hand van Zerubabel. Daarop het ek begin spreek en aan hom gesê, wat beteken hierdie twee olyfbome aan die regterkant van die kandelaar en aan die linkerkant daarvan? En ek het toe nogmaals gespreek en vir hom gesê, wat beteken die twee olyftakkies aan die kant van die twee goue pype wat goud uit hulle laat uitstroom? Toe antwoord hy my en sê, weet jy nie wat dit beteken nie? En ek het gesê, nee my Heer. En hy sê, dit is die twee gesalfdes wat by die Here van die ganse aarde staan. Ons lees tot daar vanmôre. Mag die Here sy woord aan ons harte seën ook vandag.
Vrienden, nou, hierdie gedeelte, hierdie hoofstuk 4 van Zacharia is nogal een gedeelte wat ou baie mooi moet lees om te verstaan wat regtig hier voor ons gesê word. En daarom het ek dit goed gedink om net eers inleidend, vinnig, oorsigtelik oor hierdie hoofstuk te gaan. So hierdie eerste deel wat ek nou met julle gaan praat is net om vinnig net eers so 'n oorsig te gee van die saak. Eerstens wil ek jou daaraan herinner, dat die gesigte wat in die boek Zacharia opgeteken is, dateer uit die tyd kort na die Babyloniese ballingskap, toe die Here se volk besig was om Jerusalem en die tempel te herbou. Die volk, van groot deel van die volk in elk geval, het teruggekeer uit die ballingskap uit, hulle is terug in Palestina, en hulle is besig om die land te herbou. En nie net die land in die algemeen, spesifiek dan nou ook hier, die stad, maar dan nou in Zacharia specifiek die tempel wat herbou word. En dis belangrik, ons kom weer later daarop terug. Dan wil ek ook net vir jou daaraan herinner, dat die naam Zacharia beteken die Here onthou. Ons kan het ook anders om ook stel om te sê, die Here het nie vergeet nie. Goed. Dan een volgende punt wat ek ook net weer eens hulle aandag op wil vestig is dat die leiers van die volk in hierdie tyd is twee manne. Die eerste is Joshua, die hoëpriester. Dit is nou nie die man wat die volk in Palestina ingelei het na die optocht uit Egypte nie. Nee, dis 'n ander Joshua hierdie. Joshua, die hoëpriester. Hy is met ander woorde dan nou die geestelike leier, sal ons kan sê. En dan Zerubabel, die politieke leier. Zerubabel, die politieke leier. Nou, baie net interessant net, Zerubabel was een directe nasaad van koning David, en uiteraard dan een voorouder van ons Here Jesus Christus, in termen van Jesus' aardse ouders. En dit vind ons dan pertinent in Matteus 1 vers 12 en 13, waar Jesus se voorouers vir ons aangeteken staan. Jy kan dit gerus daar gaan naslaan. Zerubabel, die politieke leier, nasaad van David, en dan ook 'n voorouer uiteraard van ons Here Jesus Christus. Nou goed, nou die volgende belangrike punt, is dat op die skouers van hierdie leiers, hierdie mense wat deur die Here gesalf was om as leiers op te tree in hierdie tyd, en dan nou in die terme van Zacharia, spesifiek dan nou Zerubabel, die politieke leier, is daar baie teenstand wat hulle ervaar. In die eerste plek is daar die klomp mense wat nie Jode was nie, wat nie deel was van die Israelitiese volk nie, wat hierdie land bevolk het terwyl die volk self in ballingskap was. Hierdie mense het glad nie gehou van die feit dat die Jode nou teruggekeer het na Palestina, teruggekeer het na Jerusalem en hier besig is om hulle self weer te vestig nie. So daar was baie teestand geweest. Maar nie net uit daai hoek uit nie, daar was ook baie teestand uit die volk self. En die teestand uit die volk self het die vorm aangeneem van ons is elkeen besig met ons eie ding. Ons het ons eie huise wat ons moet gaan opbou, ons eie plase wat ons moet gaan opbou. Ons het nie nou tyd en lus vir Jerusalemse mure te gaan bou en tyd en lus veral nie om die tempel te gaan bou nie. Dit kan later, dit kan wag tot later. Dis nie so 'n belangrike prioriteit nie. Ja, miskien nog die mure van Jerusalem, want ons moet veilig wees, maar die tempel kan wag, dis nie so belangrik nie. Dis die type teestand wat Zerubabel ondervind het vanuit sy eie volksgeleedere uit. Dit terwyl hy pertinent die opdrag gehad het om die tempel dan nou ook te herbou. Nou goed, nou is die boodskap uit Zacharia 4 spesifiek vanmôre dan nou, is aan Zerubabel gerig dat hy moet moed hou. En nie net moet hou nie, hy moet ook perspektief hou. En die perspektief wat hy moet hou is dat dit gaan nie hier bloot net oor die herbou van die Jode se stad en tempel nie. Dit gaan oor
iets baie meer as dit. Dit gaan oor 'n baie groter saak. Dit gaan hier oor God se ewige koninkryk. Die Joodse volk, die stad Jerusalem, die tempel spesifiek is alles maar net, kan een mens nou maar sê, deeltjies van hierdie groter saak, maar toch belangrike deeltjies, ons kom weer later daarop terug. So, dis belangrik dat Zerubabel en dan nou zeer sekerlik saam met hom die volk ook moet perspektief behou in hierdie saak om te weet, dit gaan nie net oor die herbou van 'n tempel in 'n stad en in 'n land en dies meer nie, dit gaan hier oor God se ewige koninkryk. Maar soos ek gesê het, ons kom nou weer later daarop terug. Dan, 'n volgende punt hier nou is dat Zerubabel gaan nie regkom op sy eie nie. Hierdie werk is te moeilik, hierdie werk is te groot, hierdie werk, hierdie herbouwerk is te groot. En dan nou, soos ons nou gesê het, nie net gaan het nou oor die herbou nie, maar oor die koninkryk, om die saak van die koninkryk te dra, het is te groot. En daarom die boodskap in vers 6, alleen deur die krag van Godse gees, die heilige gees. En dan, as ons nou nog steeds dan nou besig kan wees met hierdie vooraf oorsig wat ek nou vir julle besig is om te gee, die versekering dat daar uiteindelik sukses sal wees, dit kry ons daar van vers 7 tot 9, ek lees dit net gou weer, wie is jy Grootberg? Hierdie Grootberg is 'n metafoor wat verwys na die teestanders, dis ou die vijande buiten die volk en die vijande binnen die volk, wat soos 'n berg voor Zerubabel geleef, wie is jy Grootberg? Voor Zerubabel sal jy tot 'n gelykte word, en hy sal die sluitsteen tevoorskyn bring. Die sluitsteen is die laaste klip wat bo op die tempel ingemessel sal word. Hy sal, Zerubabel sal daar by daai punt kom om die laaste klip in te messel. En weet julle wat, dit sal gebeur onder uitroepe van genade, genade oor hom. Met ander woorde, hierdie volk wat een kant gestaan het, hierdie volk wat skepties was, hierdie volk wat vol kritiek was, hierdie volk wat nie bereid was om deel te wees en saam te werk, hierdie volk sal by 'n punt kom dat hulle wel sal saamwerk en hulle sal vir Zerubabel voorbidding doen, genade, genade oor hom, hulle sal kom deel word en kom deel wees van hierdie saak. En die woord van die Here tot my gekom, staan na in vers 8, die hande van Zerubabel het die fondament van hierdie huis gelê, en sy hande sal dit voltooi. So ja, dit is dan nou die belangrike ding om te sê, daar sal sukses, daar sal definitief sukses wees. Maar goed, nou, dit is nou die vooraf oorsig wat ek vir jou wil gee, of wou gee. Hou dit nou maar in gedagte, en gelukkig is dit nou op YouTube, so jy kan dit nou weer terugspeel en weer daarna luister as jy wil. Dit is ons nou die lekkerte van hierdie saak, maar nou wil ek vir jou na die gesig, fisies na die gesig toevat. Wat is dit wat Sagaria gesien het? Kom, ons gaan net gou eers daarna kyk, en daarna gaan ek vir jou die gesig uitleg gee, en daarna gaan ons by die punt kom wat ons gaan sê, maar wat is die boodskap vir ons? Wat is die boodskap vir ons as NG Kerk Otjiwarongo, vir elkeen van ons wat nou vanmorgen inluister op hierdie boodskap? Goed, nou wat is dit wat Sagaria gesien het? Kom, ons kyk net gou. Eerste ding wat belangrik is die feit dat die engel vir Sagaria wakker maak. Dit is die eerste ding wat ons gelees het. Wat beteken dit? Wat impliseer dit? Dit impliseer dat Sagaria aan die slaap was. Alright? So hou dit net vas. So dit is die eerste ding. Engel maak vir Sagaria wakker en dit beteken dat Sagaria was op 'n punt aan die slaap. Alright. Tweede ding, in hierdie visioen, in hierdie gesig, die engel vra vir Sagaria, wat sien jy? Nou, hoekom sal hy nou vir Sagaria so iets vra? Die rede daarvoor is, die engel wil seker maak dat Sagaria wel sien wat hy moet sien. Dit is baie goed om te sien, maar hy wil seker maak, sien Sagaria nou dit wat hy veronderstel is om te sien. Alright? Dan die derde ding, wat sien Sagaria? Die eerste ding wat Sagaria sien, is 'n kandelaar van soliede goud. 'N kandelaar wat van suiwer goud gemaak was. Nou hierdie kandelaar wys spesifiek op daardie kandelaar wat in die tabernakel destyds gestaan het, die sewe-armige kandelaar in die tabernakel, wat later dan ook in die tempel, in die heilige deel van die tempel gestaan het.
Dis die kandelaar wat Zacharia hier sien. Dis nie sommer net enige kandelaar. Dis spesifiek daardie kandelaar. Maar goed, ons praat nou daaroor verder. Dan die volgende ding wat Zacharia sien hier so is 'n oliebak. Nou die oliebak is nou maar die, kan ons nou maar sê die brandstoftank van hierdie kandelaar, want daar is nou 7 lampe op hierdie kandelaar wat moet brand, en hierdie oliebak is nou die brandstoftank, as ons dit nou in ons taal vandag moet sê. Dan die volgende ding is 7 lampe wat met 7 pijpen aan die oliebak, aan die brandstoftank verbind is. En dan wat hy nog sien is 2 olijfbome. 2 olijfbome wat weerskante van die oliebak en dan uiteraard weerskante van die kandelaar dan nou staan. Hierdie 2 olijfbome. Dis die gesig wat Zacharia sien. Goed, maar wat beteken dit nou? Wat is die betekenis van al hierdie? Nou goed, en onthou as ons nou praat oor die betekenis, dis nou eers gaan dit nou oor die betekenis vir Zacharia en vir Zerubabel en vir die klomp Israeliete Jode destyds in Jerusalem. So dit is, as ons nou praat oor die betekenis, gaan dit nou eerste daaroor. Wat het dit vir hulle beteken? Ons kom nou by wat beteken dit vir ons. Eerstens die wakker maak. Mense raak baie maal in hulle omstandighede aan die slaap, omdat hulle dink die omstandighede nou eenmaal 'n gegewe is en dat hulle niks daaraan kan doen nie. En dit is wat waarskynlik ook hier in Jerusalem gebeur het. Hierdie mense is geroep om die stad en die tempel te kom herbou, maar al hierdie teestand en alles en nou is dit 'n maklike uitweg dalk, of dit is 'n manier om daar uit te kom is om te sê, maar kom ons begin ignoreer dit, kom ons gaan raak nou maar aan die slaap. Dit is regtig seker nie so belangrik dat ons betrokke moet wees by al hierdie omstandighede nie. Ons kan besluit by wat wil ons betrokke wees. Ons kan besluit aan wat wil ons steer of aan wat wil ons nie steer nie. So in daai sin kan ons nou maar ons omstandighede of sekere dele van ons omstandighede ignoreer deur doodgewoon eerder aan die slaap te gaan raak. Daaroor. Dis nie noodwendig dat hulle fisies gaan slaap het nie, maar julle verstaan nou mooi wat hier bedoel word. Dit het te doen daarmee dat ons in terme van ons verantwoordelikheid, in terme van ons werk, in terme van ons opdrag, dat ons so goed is as aan die slaap gaan raak. Nou die feit dat die engel vir Zacharia gaan wakker maak, wil sê om te slaap, is geen manier van jou omstandighede, jou verantwoordelikhede te hanteer. En daarom maak die engel vir Zacharia wakker, en saam met hom, dan nou nie net vir hom nie, uiteraard ook vir Zerubabel en die hele res van die Here se volk. Hulle moet wakker word. Hulle moet opstaan uit hierdie geestes slaap van hulle. Hulle het 'n roeping. Hulle het 'n werk, hulle het 'n plig, hulle het 'n verantwoordelikheid, hulle het 'n opdrag wat nie op hierdie manier gesuistap, geïgnoreer kan word nie. Goed. Toe dis wat die wakker maak bedoel. Dan die tweede ding nou hier, die kandelaar. Nou die kandelaar het 7 lampe. 7 armige, dis 'n 7 armige kandelaar. Nou 7 is die volmaakte getal. En van die begin af, ook wanneer ek en jy in Exodus 25 vers 31 tot 40 gaan lees waar die Here in die eerste plek die opdrag gegee dat hierdie kandelaar gemaak moes word wat in die heilige deel van die tabernakel sou staan en uiteindelik in die heilige deel van Salomo se tempel sou staan, toe die tempel die tabernakel kom vervang het, hierdie kandelaar was sinnebeeldig van God se volmaakte lig in 'n donker wêreld. God se volk was van die begin af geroep om in 'n donker wêreld God se lig te laat skyn. 'n Donker wêreld wat op pad was nêrens anders heen as die ewige verderf, as die ewige hel nie. God wat van die begin af daar kom ingryp het deur sy grote genade en liefde om te sê, ek gaan dit nie toelaat nie, ek gaan dit nie so los nie. Ek stuur my lig, my ewige lig, my volmaakte lig,
waarvan die sewe-armige kandelaar die symbool was in hierdie wêreld. Want ek is met my mense op pad nie hel toe nie, nie na die ewige duisternis, nie na die ewige verderf nie, maar ek is met hulle op pad na 'n nuwe hemel en nuwe aarde. Ek is met hulle op pad na die nuwe Jerusalem toe. En dis die boodskap alreeds van Genesis 3 af, dwars deur die Ou Testament. Dit is hoekom Jesus kom sterwe aan 'n kruis. Terwille van hierdie waarheid, terwille van hierdie pad waarmee God met sy mense op pad is. So ja, dit is die betekenis van hierdie kandelaar. Ook die een wat Sagaria dan in hierdie gesig van hom sien. God se lig in 'n donker wêreld. God se nuwe pad waar hy met sy mense op pad is na ewige sukses, na ewige lewe in teenstelling met die bedoeling van Satan wat hy gehad het om God se skepping, om God se mense te vat op pad deur die duisternis na die ewige hel waar daar geen vooruitsigte, geen heerlikheid, geen sukses, geen vreugde, geen vrede sou wees. So dit is wat ons hier baie duidelik moet verstaan wanneer die beeld van die kandelaar hier ter sprake kom. Goed, dan die volgende saak hier ter sprake is die olie. Daar is 'n bak gevul met olie en hierdie olie voed hierdie lig. Hierdie lig van God. Dis die brandstoftank, dit is die brandstof wat God se lig voed. Nou wat is die brandstof wat hierdie lig van God voed? Vriende, kom ek sê gou vir julle, dit is die woord van God. God se woord, die Bybel, is die brandstof wat hierdie ewige volmaakte lig van God voed. Nou gaan jy vir my vra, nou hoe weet jy dit? Hoe kom jy nou daarby uit? Nou goed, nou vra ek, jy moet nou net vinnig 'n bietjie mooi aandag gee, want ek gaan dit nou vir jou verduidelik. Die bron van hierdie olie is twee olyfbome wat weerskante van die kandelaar staan. Hierdie twee olyfbome het dan ook takkies wat ingaan met pype na hierdie oliekant toe, nê? Ons kom nou ook weer daarop terug, maar dit is die bron, is hierdie twee olyfbome. Dit is waar die olie dan nou vandaan kom. Dit kom van die bome af, dit vloei met pypies in hierdie oliekan in en uit die oliekan in na die sewe lampe toe, nê? Goed. Nou wie is hierdie twee olyfbome? Wat is hierdie twee olyfbome? Ek en jy lees daar in vers 12, eintlik van vers 11 af, is nou hier aan die einde van die hoofstuk, Sagaria vra, wat beteken hierdie twee olyfbome aan die regterkant van die kandelaar en aan die linkerkant daarvan? En ek het toe nogmaals gespreek en vir hom gesê, wat beteken die twee olyftakkies, die takkies wat dan nou ook in die pype ingaan, wat nou die olie laat vloei na die oliekant toe, aan die kant van die twee goue pype wat goud uit hulle laat uitstroom. En ons kom nou daarop terug, ook weer goud, dit is die olie, die kleur van hierdie olie is goud, maar dit is ook kosbaar soos goud. Toe antwoord hy my en sê, weet jy nie wat dit beteken nie? Dis vers 13, en ek het gesê, nee my Heer. En luister mooi vers 14, hy sê, dit is die twee gesalftes wat by die Here van die ganse aarde staan. Nou wie is die twee gesalftes nou binne Sagaria se konteks? Die twee gesalftes binne Sagaria se konteks is mos nou uiteraard Joshua, die hoë priester, en Zerubabel. Daar is nie binne hierdie konteks sprake van enige ander gesalftes van die Here. Dis Joshua en dis Zerubabel. Ok, hou net vas, ek weet is op die oomblik nou so 'n bietjie triekie, maar ons kom daarby. Hou dit nou net 'n gedagte. Ek wil nou by 'n volgende punt uitkom, dat ek en jy sal onthou, dat dwars deur die Bybel, dra die feit dat
iemand wat deur die Here gesalf is, of het nou die koning, want die koning is altijd gesalf, weet, ons lees ons daarvan ook hoe daar in 1 Samuel, hoe bijvoorbeeld Saul en David gesalf is, of het nou die koning is, of het die profeet is, profete is ook gesalf, of het die priester is, priesters is ook gesalf, of wie ook al. Dit draai die betekenis dat daar die persoon, die feit dat hy gesalf is, in dienst staan van God, en als je in dienst staan van God, dan betekent dat jy uiteraard logisch vanzelfsprekend in dienst staan van Godse woord. Jij is het raar dan van Godse woord. Koning, profeet, priester, maak nie saak nie, jy is veronderstel om daar te staan met Godse woord als jouw enigste zaak. Waarmee jij bezig is ook om jouw werk te doen. Als koning, of als profeet, of als priester, is daar die persoon gebind aan God en Godse woord. Ooral waar daar die persoon zijn werk doen, moet Godse woord als enigste norm die ere plek krijgen. Dit was altijd zo geweest in die Bijbel. Dit het nooit anders gewerkt. Ook die koning, wat ons nou kan redeneren en sê, maar hy is nou nie een kerkelijke ou gewees, hy was hier in een kerkelijke ambt, ook die koning was gebind geweest aan Godse woord en was verantwoordelijk om als koning te regeer, zodat Godse woord tot sy recht kon kom. Ooral in die Bijbel waar dit nie op hierdie manier dier gesalfdes gehanteer is nie, was die gevolgen katastrofaal? Ek wil maar net als voorbeeld vir jou noem. Bijvoorbeeld, Korach, Datan en Abiram, hulle was priesters geweest. Gaan lees dit een bykie in nummer 16. Alright? En dan ook Eli, julle ken die story van Eli en sy twee seuns, Hofni en Pinias, ook priesters, 1 Samuel 2, 3 en 4. Gaan lees dit bykie. Die hele verhaal van koning Saul, wat ook een gesalfde van die Here was, die tragische verhaal van Saul, nee? In 1 Samuel, daar moet je nou maar die hele boek 1 Samuel moet jy so bykie gaan lees, die tragische verhaal van Saul, een man wat om nie aan Godse woord wou steer, hy was een gesalfde, hy was veronderstel om aan Godse woord gebind te wees, maar hy het nie, en daarom die tragische in hierdie hele story. En dan lees ons ook in 1 Konings 13 die verhaal bijvoorbeeld van die ongehoorsame profeet, dit kan julle ook gaan lees. Oké, okay. Nou wil ik net nog getree, ek sê weer, hou net vast, die ding kom, julle gaan nou, ons is bezig om te sê dat die olie wat Zacharia in hierdie gezicht sien is die woord van God, dit is die olie wat hierdie lig voed is die woord van God, en ek probeer net vir jou verduidelik of by die punt breng, hoekom ek so sê. Nou, ek het die afgelopen week vir julle gesê, julle moet Openbaring 11 ook gaan lees. Nou, Openbaring 11 verse 3 en 4, vrienden, broers en sisters, verwijs specifiek naar Zacharia 4. Hij praat daar van die twee olijfbome. Hij praat daar van die twee olijfbome. En hij noem hulle sy getuies. Nou, wie is aan die woord in Openbaring 11? Dink gauw bietjie. Is mos Jesus. Is mos Jesus wat met Johannes die apostel praat, nee. So Jesus sê hier, die twee olijfbome is my getuies. Jesus word ook in Johannes hoofstuk 1 die woord van God genoem. As die twee olijfbome dan Jesus' getuies is, dan kan geen ander gevolgtrekking gemaakt word as dat hulle draas is van Godse woord nie. Hulle is mos Jesus' getuies. En as jy sy getuie is, jy iemand sy getuie is, dan is jy mos draar van daai iemand sy woord. Nee, hierdie geval Jesus sy woord. Nou goed, in die context van Openbaring 11, ek het nou vir julle gesê, in die context van Zacharia 4, is die twee olijfbome, is die twee gesalfdes, soos wat ons gelees het ook daar in vers 14 van Zacharia 4, is Joshua en Zerubabel, maar binnen die context van Openbaring 11, is die twee olijfbome die ou Nuwe Testament. Met ander woorde, die totale Bijbel. Die totale Bijbel, het gaan oor die hele Bijbel. So net vinnig weer die verband, in Zacharia 4, gaan het oor die twee gesalfdes van die Here wat draars is, hulle moet die olie laat vloei, hulle is die twee bome wat die olie moet laat vloei, na die lamp toe, na die kandelaar toe, en
en die olie wat vloei is die woord van die Here. Op die stadium nog in die Oud Testament, maar die, hulle die verantwoordelijkheid om die volle woord van die Here te laat vloeien. In Openbaring 11, die volle woord van die Here, weer eens die totale Oud Testament en ook Nieuwe Testament, die totale Bijbel, die totale woord van God. Ek wil net vinnig ook vir jou sê, dat die getal 2 is hier baie belangrik. Een getuie of gesalfde is nie goed genoeg nie. Gaan lees een bykie Deuteronomium 19 vers 15. Daar lees ons hoe belangrijk dit is dat daar ten minste 2 getuie saam moet getuig in enige saak voordat die getuienis as waar aanvaar mag word. Met ander woorde, hier gaan dit oor die volheid van die getuienis. Dis hoekom dit 2 is. In Sagaria 4, 2 ouens wat daai verantwoordelikheid, die 2 bome, maar ook in Openbaring 11, wat specifiek gekonnekteer is dan nou ook aan Sagaria 4, maar dan nou die volle woord van God, Ou en Nuwe Testament. So ek hoop dat jy nou saam met my, as jy nou na my verduideliking geluister het, sal hoor, dat het onweerlegbaar duidelik is, dat die olie wat Godse volmaakte lig voed, niks anders as die woord van God is. En daarom word het in Sagaria 4 vers 12, word het nie verniet goud genoem nie. Goud. Kosbaar. Vrienden, nou, in termen van die uitleg, die betekenis van hierdie gesig vir die mense van destijds, net de laaste ding, en ek wil hierdie laaste ding, wil ek noem, een onuitputtelike bron. Let daarop, dat hierdie olie vloei voortdurend vanuit 2 bome. Met ander woorde, die olie word nou nie in een kannetjie of iets aan, hulle word wel in een kannetjie gestoor of in een houer gestoor, in een oliebak gestoor daar, in die kandelaar self, maar hierdie kan of olie kan word weer gevoed vanuit een onuitputtelike bron, direct van die bome af. Dis een onophoudelike vloei van olie. Dis nie een brandstoftank wat net 5 liter vat of 10 liter vat of 20 liter vat of wat ook al. Nee, dis een voortdurende bron, een onuitputtelike bron. En dit dui op die waarheid, dat Godse woord, lieve vrienden, inderdaad uitgaan van een onuitputtelike en ewige bron, namelijk God self. God self. So, as ons dit nou so sien, dan is hierdie 2 bome wat nou weerskante van die kandelaar staan, wat ons sê is die gesalfdes van die Here, dit eindig dan uiteindelijk by die Here self. Met ander woorde, as gesalfdes van die Here staan hulle nie in hulle eie naam, in hulle eie reg daar nie. Hulle staan in Godse naam daar. Hulle is besig om God te verteenwoordig. En dis ook in Openbaring 11 die boodskap. Dit gaan oor God self wat besig is met sy volle woord. Maar goed, Openbaring 11 moet ons nou ander dag weer self gaan lees. Ons gaan dit nou nie vanmorgen, wil ek nou nie verder oor Openbaring 11 praat nie. Maar dit is ook een baie interessante hoofstuk om oor Bybelstudie te gaan doen. Maar goed, so dit is nou wat het beteken destijds vir daardie klomp Jode, daardie klomp Israëlieten daar in Jerusalem. Nou Sagaria moes nou hierdie boodskap gaan oordra. So kom ons raak nou gou 'n bietjie prakties, ons gaan kyk gou wat moet sy nou prakties gaan oordra. Eerstens, daar is een groot verantwoordelijkheid en plig op die skouers van die gesalfdes van die Here, Joshua en Zerubabel, en meer specifiek in Sagaria 4, Zerubabel. Hulle, of dan hy specifiek, is primair in alle opzichte draars van Godse woord. Zerubabel, jy is nie maar net een politieke leier nie, jy is nie maar net een nasaad van koning David nie, nee. Jy het veel meer waarvoor jy verantwoordelik is, jy is draar van Godse woord, ook as politieke leier. Hoekom? So dat Godse lig kan skyn. Dit gaan nie hier net oor die herbou van Jerusalem en julle as volkse belange in saak nie. Nee, dit gaan oor veel meer. Hierdie saak sou uiteindelik eindig
Nie net by Israel as die Here se volk nie, nee, by die hele wêreld. Jesus aan die kruis wat sy arms oopgooi na die hele wêreld. Sodat elkeen wat aan hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê in terme van God se ewige lig. So, sê die Babel, dit gaan nie net hier oor 'n nationalistiese, Joodse, Israelitiese aangeleentheid nie. Dit gaan oor baie meer. En julle as Oudtestamentiese kerk, daar in Jerusalem, waar julle besig is om te herbou, moet besef, moet dit ook nou reeds besef, dat julle is hier nie ter wille van julleself nie. Julle is hier ter wille van 'n baie groter saak. Julle is hier ter wille van die saak van God se ewige lig. Julle is hier ter wille van die saak van God se koninkryk. Maar volgende punt. Julle is mense. Joshua, Zerubabel, spesifiek. Julle is mense en as mense is julle swak. En dis hoekom julle aan die slaap raak, en dis hoekom julle moedeloos raak, sê die Babel, en dit is hoekom julle nie vanuit julle self reg sal kan laat geskiet aan hierdie saak nie. As dit net van julle moet afhang, dan is dit 'n verlore saak. En daarom gaan hierdie boodskap voort, die boodskap van die Here aan sê die Babel in vers 6 tot 10. Jy sal wel slaag, jy gaan wel slaag, maar nie deur jou eie krag, nie deur menslike mag en krag. Maar alleen deur my gees, die Heilige Gees, God se gees. God se gees, daardie absoluut bonatuurlike kragbron. Dit is die enigste hoe julle dit gaan regkry om staande te bly. Hoe julle dit gaan regkry om suksesvol te wees. Nog 'n volgende punt nou hier. Die boodskap aan Zerubabel, vir baie mense mag dit dalk onbelangrik lyk, hierdie herbou van 'n stad en 'n tempel, oënskynlik. Ja, soos ons net nou al gesê het, vir selfs van sy eie volksgenote, ag, dis nie nou die belangrike saakie. Gering, dis gering, dis die geringste nou op die agenda. Vir die vyande, vir die volk en selfs mede volksgenote mag die herbou van die stad en die tempel gering en onsinnig gewees het. Vers 10 praat van die dag van kleine dinge. Baie van hulle het dit gesien as, ach, dis klein. Dis die kleine dinge, daar is ander dinge wat belangriker is. Daar is ander dinge wat groter prioriteit behoort te geniet. Die Here sê, dit moet egter nie gering geskat word nie. Dit lees ons daar baie, baie duidelik. Dit is baie groter as net 'n aardse saak. Dit is baie groter as net die herbou van Jerusalem en die herbou van die tempel. Dit gaan oor die saak van God se ewige lig. Dit gaan oor die saak van God se ewige koninkryk. En baie belangrik dan, die volmaakte oog, die sewe oë, van die Here. En hierdie sewe oë, om dit nou te verstaan, moet jy teruggaan na Sagaria 3 vers 9. Sagaria 3 vers 9. Sewe is die volmaakte getal, die volmaakte oog van die Here sien hierdie saak vir wat dit werklik is. Julle mense sien dit op hierdie stadium nie. Julle dink is gering. Maar ek wat Here is, sê vir julle moenie die dag van kleine dinge gering skat. Want my oog, die oog van die Here, die volmaakte oog, sien hierdie saak vir wat dit werklik is. Sien hierdie saak, naamlik dat dit gaan hier oor die koninkryk. Dit gaan hier oor God se ewige lig. God se ewige pad wat hy met sy kinders, met sy mense stap. Op pad na die nuwe Jerusalem, op pad na die nuwe hemel en nuwe aarde. God se volmaakte oog sien hierdie saak vir wat dit werklik is.
Dus, lieve vrienden, Zacharia moest gaan om hierdie boodskap in Zerubabel oor te dra, zodat Zerubabel weer perspectief kon krijgen, uit die slaap kon wakker worden, te midden van een geweldige tegenstand van vijanden en zelfs volksgenoten in die uitvoering van een Godgegeven opdracht, een Godgegeven roepen. Hij moest weer perspectief krijgen en daar die perspectief zou hom ook weer moet gee. En vrienden, nou kom ons bij die laatste deel en ik weet ons is volgend lang bezig, maar ik kan niet anders, hierdie gedeelte is te omvangrijk. Nou kom ons bij die laatste gedeelte van die boodschap. Wat is die boodschap voor mij en jou? Ik meen die Heer, as die woord praat ons nou niet net met Israël, met die Joden van deze tijd. Nee, hy praat ons nou niet net met Zacharia en met Zerubabel nie. Hierdie skrif woord het ook regtige boodschap voor ons. Het gaan ook oor my en jou kerk wees, lieve vrienden. Ons leven vandaag in een tijd wat kerk wees vir baie, baie mense onbelangrijk geworden het. Waar kerk wees vir baie mense so onbelangrijk geworden het, dat hulle gedink het, dis ook, of nie gedink het, nie steeds dink, dat het een saak is waar ons maar in die slaap kan geraak. Dis een saak wat ons regtig nie soveel aandag aan hoef te gee. Dis die dag van kleine dinge, vir baie. Kerk, ach nee. En ons ervaar het in die praktijk. Dis hoekom baie mense vandag nie meer erns maak met hulle kerk en kerkwees en betrokkenheid by kerk nie. Met hulle kerk lidmaatskap nie. Ach nee wat. Ek gaan kerk toe as ek lis is, as ek so voel, as ek nie so voel nie, ach nee wat. Is vir my baie belangriker om op 'n Sondagmorgen eerder te leen sla. Ach nee wat. My kerklike betrokkenheid. Ach nee wat, ek kan maar die kerk op die televisie kyk ook. Verstaan my mooi, ek het niks teen die kerk op die televisie nie. Soos ek al baie vir ons lidmate gesê, dit is goed, as jy weens 'n wettige rede nie op 'n Sondagmorgen in die eredienst kan wees, is dit goed, baie goed. Net soos wat 'n YouTube kerk nou in ons geval nou die ding moet doen. Maar vriende, dit kan nooit, ooit, ons fysische, ons daadwerkelijke betrokkenheid by die fysische kerk van die Here, by die fysische eredienst, vervang nie. En daarom roep hierdie skrifwoord ons ook tot ons sinne vanmôre. Die Here se volmaakte oog sien die belangrikheid van die saak van die ewige koninkryk ook in terme van ons as NG Kerk Otjiwarong. Ek sê dit weer, die Here se volmaakte oog sien die belangrikheid van die saak van die ewige koninkryk ook in terme van die NG Kerk Otjiwarong. Dit wat ek en jy ook daar gelees het in vers 10. Want wie verag die dag van klein dinge, terwyl daar die sewe, die oë van die Here wat die ganse aarde deurloop, met blydskap die skietlood aanskou in die hand van Zerubabel. Die Here sien. Die Here sien hierdie saak vir wat dit is. Ook in my en jou situasie. Die vraag vanmôre is, sien ons dit ook? Sien ons dit ook? Sien ons ook die belangrikheid van die roeping waarmee die Here ons ook geroep het as lidmate in die NG Kerk Otjiwarong? As ambtsdraers in die NG Kerk Otjiwarong? Of verkies ons dalk ook om eerder die situasie te omseil, deur een kant te gaan sit en slaap, deur dit te probeer ignoreer, deur te maak asof dit nie bestaan nie, deur kerk toe te kom, deur betrokke te wees wanneer ek so voel, wanneer ek lus is daarvoor. U en ek moet elkeen vanmôre hoor, die kerk is belangrik. Die kerk as lichaam van Jezus hier op aarde is belangrijk. Alreeds uit die Ou Testament uit. Die kerk het alreeds in die Ou Testament bestaan. Is belangrijk. Gaan lees weer een bykie 1 Korintiërs 12. Gaan lees dit aandagtig. Gaan lees dit bidden. 1 Korintiërs hoofstuk 12. Die kerk is ook vandag draar van Godse woord, draar van die olie
Die kerk in sy volheid is die gesalfde en gesalfdes van die Here. Ook in hierdie tyd wat ons lewe. Ons as kerk het die verantwoordelikheid om vanuit die onuitputtelike bron van goue olie, die olie van Godse woord te laat vloei, om Godse lig te laat skyn. Om die boodskap te dra, dat ons is nie op pad na nêrens nie. Ons is op pad na die nuwe hemel en nuwe aarde. Ons is op pad na daardie plek waar God se ewige lig in volmaaktheid skyn. En daarom, liewe vriende, is suiwer teologie so belangrik. Let op die beeld wat hier gebruik word. Die olie word hier beskrywe as goud in vers 12. Hoe baie keer gebeur dit dat die duivel daarin slaag om met misleiding en valsheid en leuns hierdie goud te kom besoedel. En wat gebeur as hierdie goud besoedel raak? Die lamp kan dan nie meer brand nie. Die lamp gaan dood, die lamp begin rook. Daarom is die beoefening van suiwer teologie deur die kerk so belangrik. En vriende, jy wat gewone lidmaat is, is betrokke, is deel daarvan. Ja, miskien is jy nie 'n teoloog nie, miskien het jy nie 'n teologiese graad nie, maar dis nie die punt nie. Jy is betrokke, jy is deel daarvan. Dis ook jou saak. Jy moet ook hierdie saak dra. Dit moet ook vir jou erns wees dat die kerk waarvan jy deel is, dat die NG Kerk Otjiwarongo ook suiwer teologie sal beoefen en bedryf. En laat ek vanmôre vir u sê, die aanslag van die duiwel is geweldig in hierdie tyd wat ons leef, om hierdie teologie te verwoes, om die teologie te besoedel, om dit vuil te maak. En daarom moet elkeen van ons biddend betrokke bly by hierdie saak. Ons moet hierdie saak voortdurend aan die Here opdra. Ons moet ook wat dit aan betref die goeie stryd stry. Ons, al is jy dan self nie 'n teoloog nie, maar dan moet jy ondersteunend wees. Jy moet ondersteunend betrokke wees. Jy moet biddend betrokke wees, my liewe broer en suster. Ek wil by jou pleit daarvoor. Die NG Kerk is besig, ek praat nou van die NG Kerkverband, is besig om in 'n geweldige donker rigting te beweeg met sy teologie. En daar is 'n klomp van ons wat met angs dit gadeslaan. Ek wil jou roep as gewone lidmaat van die NG Kerk Otjiwarongo, gaan op jou knieën, raak betrokke, begin ondersteun, begin praat oor hierdie saak. As jy niemand anders het om mee te praat, kom praat met my daaroor. Kom ondersteun my, dat ek ook sal kan volhard, dat ek ook steeds skouer aan die wiel sal kan sit as dominee van hierdie gemeente, om nie prooi te word van 'n valse teologie nie. Asseblief, ek smeek jou. Suiwer teologie, sodat die suiwer woord steeds verkondig kan word. Die suiwer woord Sondag en by Bybelstudies en waar ook al gepredik kan word. Ook in ons gemeente, ook by ons sondagskool, ook by ons katkesante. Die Here bevestig vanmôre aan die hand van Sagaria 4 ook opnuut sy roeping aan sy volk met betrekking tot die ewige lig van God se koninkryk. God praat vandag nie net met Sagaria en Seribabel nie. Hy praat ook met die NG Kerk, met elke lidmaat, elke persoon, elke man, vrou en kind van hierdie gemeente, praat die Here ook vanmôre. Ek sluit af. God se ewige lig, God se koninkryk moet ons enigste mikpunt wees. Niks anders nie. Dit is ons absolute fokus. Ons kan nie ons aandag laat verdeel nie. Ons kan nie met 'n verdeelde aandag hierdie pad beloop nie. Ons kan nie die hand aan die ploeg slaan en gedurig besig wees om te kyk soos Lot se vrou nie. Ons kan nie.
Ons gaan in een soutpilaar verander. Ons moet absoluut gefokus wees. Matteus 6 vers 33, maar soek eerst die koninkryk van God en sy gerechtigheid en al die ander goed sal vir julle bygevoeg word. Tweede ding is ons afsluit. Godse woord as brandstof vir daardie lig moet die enigste wees wat ek en jy dra. Daar is nie plek in ons hande vir iets anders ter nie. Of jy nou 'n dominee is of nie 'n dominee is of 'n kerkraad is of nie 'n kerkraad is, maak nie saak wat se werk jy doen nie. God se woord moet in jou hande wees en in jou hart wees. Dis wat jy moet dra. Daar waar jy heen gaan, daar waar jy werk, daar waar jy besig is, daar in jou gesin, jou familie, by jou werk, waar ook al, dit moet jy dra. Jy as lidmaat van hierdie kerk is ook 'n gesalfde van die Here. En laastens, ja, ek en jy is ook swak. Ek en jy het ook nie genoeg krag in onsself nie. Maar wees getroos, as ons regtig hierdie saak ernstig neem, God se Heilige Gees sal ons vul met krag. Daaroor hoef ek en jy geen twyfel te hê nie. In God se Gees en met God se Gees sal ons suksesvol wees. Vriende, dis die boodskap van Sagaria 4. Dis die boodskap van die Here vanmôre ook aan my en jou. NG Kerk ons hier waarom en almal van julle wat vanmôre wat nie lidmate van hierdie gemeente is nie wat ook inluister, dis die boodskap van die Here. Ek hoop jy was geduldig genoeg om entyd te kon luister en dis my gebed dat hierdie boodskap vir jou van waarde, van betekenis ook mag wees. Kom ons bid nou saam. Hemelse Vader, ons hoor u woord vanmôre. Ons staan eintlik verstom oor die rykdom van die woord as ons net kyk na hierdie een enkele Bybelhoofstuk en hoeveel vanmôre daar uitgekom het. Dankie daarvoor. Here gee dat ons ook hier in ons eie kerk en ons eie gemeente weer moed sal skep, dat ons uit die slaap sal wakker word. Here dat ons perspektief sal kry. Dat ons opnuut sal besef waaroor dit gaan en dat ook ons kerk wees nie een geringe saak is nie. Ons kan dalk dink, ach, dis maar net die NG Kerk Otjie Warongo. Wie gee nou regtig om? Who cares? Vanmôre het u vir ons kom sê, ek gee om. My volmaakte oog sien ook die NG Kerk Otjie Warongo raak. Ek sien ook die skietloot in julle hande raak as my gesalfd is. Ja, Here, dat ons dan ook opnuut gevul sal word met 'n nuwe pligsbesef, met 'n nuwe verantwoordelikheid, en dat ons sal besef ook die NG Kerk Otjie Warongo, en vir die wat nie lidmaat hier is, my eie kerk, jou eie kerk, is belangrik. Is nie gering nie. Glad nie so gering as wat jy partykeer mag dink. Asseblief, Here, help dat ons elkeen vanmôre dit opnuut sal verstaan, en sal begryp, en nie net vandag nie, maar dwars deur ons lewens. Dit bid ons, in die naam van ons Here Jesus. Amen. Vriende, baie dankie dat jy ingeluister het, dat jy deel was van die woordverkondiging vanmôre. Mag die Here jou ryklik seën. Ek sien hier op die tyd, dit is die hele uur wat ons besig was. Mag dit vir jou 'n wonderlike Sondag verder wees, en ook 'n wonderlike week. Mag die Here sy hand van bewaring oor elkeen van ons uitgestrek hou. Mooi dag vir julle almal.